Ons maak vandag klaar met ons reeks oor ongewone gewone mense buitengewone God. En ons het in hierdie reeks na twee vrouens, ons het na 10 karakters altesaam gekyk. Ons het na twee vrouens gekyk en die eerste vrou waarna ons gekyk het was Rut. Kenneth het daaroor gepreek en sy boodskap was geweest blom waar jy geplant is. En julle onthou die hele storie. As jy dit gemis het, moet jy dit gaan kyk. Dis online. Maar vandag kom ons by die tweede vrou en ons kyk vandag na Esther. En die tema vir oggend is jy is gebore vir 'n tyd soos hierdie. Dis nie toevallig dat jy nou bestaan nie. Kenneth het gister ook daai vers aangehaal. Was Kenneth was hulle net wat gesê het? Was hulle net, sorry Kenneth, jy kry nou krediet. Hy sê Einstein het baie goed gesê wat hy nog nooit gesê het nie, soos die aanhaling so hardloop. Maar sy het 'n mooi ding gesê van die Here het ons in ons moederskoot aan mekaar gewees. So die Here was betrokke by elkeen van ons en die feit dat jy vanoggend hier is is nie toeval nie. Die Here weet van jou. Jy voel dalk soos 'n nommer. Ek probeer sonoggende baie moeite doen om soveel as moontlik mense te groet. Ek kry dit nie reg nie. Maar ek wil hê jy moet vanoggend verstaan, al was jy nou al 4 of 5 keer in 'n ry en ek het jou nog nie persoonlik gegroet nie, wil ek nou vir jou sê hallo. OK. Maar die Here weet van jou, jy is nie 'n nommer by hom nie. Hy weet persoonlik, is hy bewus van jou. En ek glo, as ek die skrif verstaan, is hy besig om in jou lewe te werk. Wie kan amen sê daar? So jy is gebore vir 'n tyd, soos hierdie. Nou, vanoggend se boodskap gaan 'n bietjie anders wees. Want ek gaan Esther se hele storie probeer opsom in 'n netedop. So, as jy vanoggend hier sit, ek is vasoortuig, meeste van julle het nie 'n klou van 'n Esther nie, okay? En dis okay, want Esther is 'n boek wat daar iewers in die Ou Testament begrawe is, en dis nie die boek wat jy nou gaan lees as jy sê, Here gee my 'n antwoord, en jy maak Esther oop en jy lees Esther nie. Dis nie eintlik, jy gaan Nuwe Testament toe, jy gaan Timoteus en Korintiërs toe, en Galasiërs toe, Kolossense toe, as jy antwoorde soek, jy gaan nie Esther toe nie. Wat 'n fout is, as jy antwoorde soek, kan jy na Esther toe gaan ook. En so, ek wil Esther se storie vanoggend vir julle oopbreek. So die grootste deel van my gewig van die boodskap is vanoggend eintlik voor die skriflesing. En dan wil ek 'n paar gevolgtrekkings uit dit uithaal. So is julle reg? OK, so kom ons spring weg. Esther se agtergrond. Esther, die boek Esther speel af 480 voor Christus. Dit beteken, in jou Bybel moet jy verstaan, jou Bybel, die Ou Testament, is nie gerangskik volgens kronologiese volgordes nie. Nou, 'n paar van julle het nog nie op skool kronologie gedoen nie, so jy weet nie wat beteken dit nie. Dit beteken, jou Bybel is nie gerangskik van, is die datum gewys gerangskik nie, hy is gerangskik volgens literatuursoorte. Oké? Okay? So Esther is nie op sy kronologiese plek nie, hy is op sy literatuurplek. Nou wat beteken dit? Dit beteken Esther is waarskynlik die tweede jongste boek in die Ou Testament. Nou, hy kan derde ook wees, maar waarskynlik die tweede jongste. Hy speel af net voor Maleagi. Net om jou idee te gee, tussen 400, jy sien is 480 voor Christus, tussen 400 en Jesus se geboorte het daar niks gebeur nie. Daar was die profete nie, was die tyd van die Makkabeers. As jy nie weet wat die Makkabeers is nie, die Makke, wat se goed? Jy hoef nie Makkataans nie, is nie Makkataans, is Makkabeers. As jy nie weet wie dit is nie, moenie nou daar bekommer wees nie, want jy moet nou fokus op Esther wat 480 na Christus geleef het. Dit is almal by. OK. So Esther speel af in Perse 100 jaar na die ballinge, die jode, so wat gebeur het, is die jode het sonde gedoen en had God sy beskermende hand afgehad en dan die Persiërs en wie ook al, het hulle kom ontvoer. So na die jong, soos wat met Daniel gebeur het, jy onthou die storie van Daniel, dan ontvoer hulle en dan sê hulle nou hier, maar op een stadium toe besluit die Persiëse koning, en ek het sy naam geken vanoggend, maar ek ken het nou nie meer nie, het hy gesê, hoorie, dit is okay, julle kan allemaal huis toe gaan, julle is, dit is ook wat gebeur, Engeland is dieselfde, hulle koloniseer die hele wêreld, en dan kom hulle op een stadium en sê hulle nee, nou wil dit nie meer doen nie, en dan onttrek hulle, en dan gaan al die kolonisering ouens weer terug soen toe, dan bly hulle almal daar in Europa, en dan sê hulle op 'n stadium, nee, julle moet nou weer almal skoor. Dit is geskiedenis herhaal homself die hele tyd, dis wat daar ook gebeur het, net dat julle weet. As jy nie weet waarvan ek nou praat nie, is ook okay, want fokus op Esther, okay, jy moet nou op Esther fokus. So, al 100 jaar, nadat die koning in Persie gesê het, hoor, julle moet nou asseblief almal huis toe gaan, want julle is net te veel, julle, dit het in Egypte ook gebeur, maar hulle het ander maniere gehad. Okay, so, dis waar ons nou is, maar meeste jode het toe teruggegaan Israel toe, maar daar het heel wat agtergebly in Persië. En
Van hierdie wat agtergebleid het in 'n dorp met die naam Susan, maar dis nie eintlik Susan nie, dis Susa, maar omdat ons Afrikaans hou van tannie Susan, het ons 'n n bygesit. Daar is nie 'n n in die oorspronklike taal nie. Die Afrikaners het 'n n bygesit, want ons hou van tannie Susan. Wie van julle ken 'n tannie Susan wat koeksisters bak? OK, daar's dit. So, nou sal jy Persie onthou. So, daar's 'n dorp met die naam Susa n, in Persie, en daar was 'n Joodse gemeenskap daar waarvan Ester deel was. OK, so julle sien op waar ons gaan, né? Nou, kom ek stel julle net gou eers voor aan al die hoofkarakters. So die eerste hoofkarakters is Ester uit die aard van die saak, 'n jong dame op hierdie stadium, en haar oom Mordekai. Nou, Ester het 'n probleem gehad kort voor haar geboorte, is haar pa dood en kort na haar geboorte is haar ma dood, so haar oom Mordekai het haar aangeneem. So, hier is die familie, hier is die jong dame, sy bly by haar oom Mordekai, in 'n vreemde land, in 'n vreemde plek, maar nou hulle bly al baie lank daar, so dit is soos ons. Ons bly eindelijk in 'n vreemde land, ons is ons nou hierna toe gekom van Europa af, maar ons bly nou lang genoeg hier, dat ons sê, dit is ons land, reg? Is julle allemaal by, so dit is wat daar gebeur, so jy moet nie dink, dit is so vreemd nie, maar die volgende karakter is koning Ahasveros. Nou, koning Ahasveros was lief vir twee goed, hy was, wel drie, hy was lief vir partytjies, hy was lief vir wyn, en hy was lief vir mooi meisies. Dis koning Ahasveros, hou vas aan hom. Daar was 'n man met die naam Haman. Nou, Haman was 'n raadgewer vir die koning / vriend. Hy was nie een van die top raadgewers nie, maar elke keer as koning Ahasveros dronk was, was hy saam met hom dronk. So, Ester gaan baie oor baie wyn, baie partytjies. So, gaan lees dit in jou eie tyd. Nou, om 'n lang storie kort te maak, ek het julle nou voorgestel in die agtergrond, ek het vir julle die karakters gegee, kom ek vertel vir julle die storie baie kort. So, die storie begin met koning Ahasveros, wat 'n partytjie hou, nie op 'n Vrydag aand nie, 'n hele week lank. So wat hy doen is, hy pak banke oral in sy tuin uit, hy nooi almal, ek weet nie wie's almal, ek kan seker nie die hele koninkryk nooi nie, hy nooi almal en sy kom hou partytjie, hoor hier is genoeg wyn, selfs die wynbekers is versier. En daar was genoeg wyn, en dit was koninklike wyn, so dit was nie sommer stupid wyn nie, dit was nou nie bokswyn nie, hierdie is goeie gehalte wyn, as jy nou verstaan wat ek probeer sê. So koning Ahasveros, hy nooi al hierdie mense, en by die sewende dag is hy so vrolik van al hierdie wyn, hy gaan nooi sy vrou koningin Vashti om soos 'n pronkperd saam met hom deur die gaste te loop, want hy wil spog oor sy mooi vrou. Koning Vashti, wat nie lus is vir 'n dronk man nie, besluit, sy wil nie daarvan deel nie, en sy laat hom weet nee. En koning Ahasveros se vrolikheid verander toe baie vinnig na woede toe, en sy raadgevers is toe dadelik daar om hom goeie raad te gee, hy vra, wat moet ek nou doen? So, koning Ahasveros was nou rarig, hy was 'n ruggraatlose limmel, rarig, hy weet, hy het niks te doen as iemand vir hom raad gee, dan was het goed, dan doen hy dit sommer, hy weet, hy het nie vir homself gedink nie, hierdie sewe manne kom daar om toe en sê, hoor die koning Ahasveros, as jy nie nou hard optree nie, manne, luister, ek het 'n plan, is my vrou hier. Nee, my vrou is buite, so ek kan praat. So, hy sê, hulle het 'n goeie plan, hy sê, luister, as jy nie nou hard optree teen koningin Vashti nie, dan gaan al die vroue in die ganse koninkryk in opstand kom teen hulle mans. Jy moet 'n koninklike dekreet nou uitvaardig, dat alle mans moet die baas wees in hulle huis. Die backcourt jam. En so gesê, so gedaan, hy verban vir koningin Vashti, en hy maak hierdie ding, luister vrouens, die mans is die baas in die huis, nee? En hulle doen dit, hulle so gesê, so gedaan, maar toe sy woede nou, dames, rarig, dit rarig gebeur, maar dit is nie waar die preek gaan nie. En toe raak hy alleen, en hy besef, maar hy is nou nie lekker, en hy maak toe 'n goeie plan, hy gaan 'n skoonheidskompetisie hou. En daar gaan hy nou laat al die mooi meisies, wees so sprongperde voor hom verby paradeer, en dan gaan hy nou vir hom enetjie kies. En hier is waar Ester inkom. Ester se oom sê toe, maar skryf in, en sy skryf in. En dadelik is hierdie man verlief op Ester. En hy kies haar. En sy word koningin. Nou is die tafel gedek. Maar dis nie waar die story eindig nie. Ester het 'n groot geheim, sy is 'n Jood, en koning Ahasveros weet dit nie regtig nie. Maar Mordekai is maar die hele tyd daar, want hy wil 'n oogie oor sy kleinig hou, en hy wil 'n oogie oor haar hou, maar hy wil nie te naby dat koning Ahasveros agterdogtig raak en weet sy is 'n Jood nie. So wat gebeur is, terwyl Mordekai daar in die paleisgange rond is, en heeltyd uitvis wat gaan aan met Ester,
Toe hoor hy twee wagte praat en sê, hulle wil die koning doodmaak vanavond as hy slaap. En hy besef, dis moeilikheid. En hy gaan sê vir die koning, dis wat besig is om te gebeur. Natuurlik, net soos waarskynlik was die toe nou doodgemaak is, word die twee wagte ook doodgemaak. En die koning hou toe baie van Mordegai. Want Mordegai het sy lewe gered. En dis 'n belangrike ding wat jy nou moet weet vir 'n bietjie later. So, later aan, soos ouder gewoonte, raak Haman en Ahasveros dronk. En terwyl hulle dronk is, besluit hulle hoë gehalte besluite en hulle besluit dat al die mense in die koninkryk moet voor hulle twee buig. Die probleem is, Jode buig net voor God. So, die eerste man wat Haman raakloop is vir Mordegai en Mordegai sê nie, ek gaan nie buig nie. Ek buig voor God. En Haman vervies homself en hy gaan toe na Ahasveros en hy sê vir Ahasveros, luister, daai Jode, hulle koppe werk anders. Hulle wil nie buig nie. As hulle nie buig nie, is ons respek daarmee heen. Jy moet iets doen. En hulle, die koning bring toe 'n dekreet uit dat alle Jode moet doodgemaak word. Klink dit bekend? En terwyl hierdie dekreet toe nou uit is, moes hulle toe nou besluit wanneer die dag en datum is wat alle Jode doen. So, hulle gaan drink toe weer. En hulle het 'n dobbelsteen, 'n pur, wat hulle noem hulle dobbelsteen 'n pur, en hulle dobbel toe nou, en hulle dobbelsteen beland toe op die dag, die 13de dag van die maand Adar, wat niks rarig met die storie te doen het, nie, dis maar nou net 'n datum, net vir julle vir interessantheid, Adar is tussen Februarie en Maart, wat ook niks met niks te doen het nie, maar is in hulle wintertydperk, wat nie so koud is as baie ander plekke se winter nie. Okay. Dit gesê, nou is alle oë en Esther op Esther en Mordegai. Want alle Jode gaan doodgemaak word, daar's 'n dekreet, almal moet hulle doodmaak, daar's 'n dag en 'n datum, en Esther is 'n Jood, maar die koning weet dit nie, en Mordegai is nou daar, so dis 'n bietjie, dink julle is 'n bietjie van 'n ongemaklike ding. Ek dink ook nogal so. So, Esther is nou die Jode se enigste hoop. Esther moet met die koning gaan praat. Die probleem is, daar's 'n wet wat sê, as die koning jou nie nooi nie, mag jy nie met hom gaan praat nie. Sien julle, daar's 'n bietjie van 'n probleem daar in die hele plan. En daar's 'n wet wat sê, as jy ongenooid met die koning gaan praat, dan kan hy, en Ahasveros was nou bekend daarvoor dat hy nie omgee om mense dood te maak nie, dan kan hy jou doodmaak. En sy sal nie die eerste koningin wees wat waai nie. As julle verstaan wat ek probeer sê. So, Esther maak toe die afspraak met die koning, en sy gaan praat met die koning, en die koning moet 'n besluit neem, en die aand, ek dink hy was in sy bad, laat hy een van sy slawe vir hom die geskiedenis voorlees. En die geskiedenis kom op die punt waar Mordegai die twee wagte gehoor het wat hom wou doodmaak, en hy hoor dit. En iets gebeur in sy hart, dat hy sê, maar dis nie reg as soos die Jode wil doodmaak nie. En toe kies hy Esther se kant, en toe maak hulle Haman dood, en toe word daar 'n nuwe dekreet uitgebring wat sê, alle Jode mag hulle op die 13de dag van Adar self verdedig. En toe word daar geen Jode doodgemaak. Fluit, my storie is uit. Mooi storie, nee. 10 hoofstukke, gaan lees dit in jou stilte tyd. So, Esther se storie gaan basies oor Esther wat op die regte tyd, op die regte plek was, die Here het dit so bestem. Maar voordat ons verder gaan, gaan ons hier saam praat. Is julle reg? Kom ons staan op. Nou hou ons Bybel lekker hoog in die lig. Dan praat ons saam, want dis waar ons ons waarheid kry, dis waar ons lewensverandering plaasvind. Sê saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek. Dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Jy kan sit en jou Bybel oopmaak by Esther 4 en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 12. Esther 4 vanaf vers 12 en dis 'n bietjie 'n paar tree terug want ek het nou die hele storie in 'n netedop, maar ek wil eintlik die lesse uithaal wat ons uit Esther uit vanoggend moet haal. Maar terwyl jy so toe bly, wil ek eers vir almal aanlyn sê baie baie welkom. Dis heerlik om in jou huis te wees. Vriende, vanoggend toe die diens begin, toe breek ons 7000ste subscriber op YouTube. Ja, ek prys die Here. Ek weet nie wat dit beteken nie, maar dit is iets. So vir julle wat aanlyn is, baie welkom. Dankie dat julle dit moontlik gemaak het. En vriende, ek wil hê julle moet verstaan, ek geniet julle geselskap geweldig baie. Is my heerlik om sonoggend hier te wees, is my heerlik
om Cassie om met oom bietjie te gesels voor die tyd en met almal van julle te gesels, maar ek waardeer ook julle wat aanlyn is. Soos my heerlik het gesien, daar is so 120 mense aanlyn of gesinne. Baie welkom, regtig. Dit is heerlik om julle ook op hierdie manier te ken. Net dalk 'n insident sê, daar's 'n vroutjie van Pretoria wat inskakel, Soline. Nee, nie Soline, Annelien Sutton, denk ek, van Pretoria, ek het nou haar naam verkeerd gekry. En toe Lynette gister hier aankom, die eerste ding wat sy sê, Annelien stuur groete. So dis nie mense wat net kyk nie, hulle neem deel, hulle beskou hulle as deel, so baie welkom aan julle. Ester 4 vers 12 tot 17, Ester 4 vers 12 tot 17. Die boodskap van Ester is aan Mordegai oorgedraai. Onthou nou ons daai slegte nuus. Hulle het gesê hulle gaan al ons Jode doodmaak en hy het haar geantwoord: "Moenie dink net jy van al die Jode sal vrykom omdat jy in die koning se paleis bly nie." Wat hy sê vir haar: "Luister, Vashti is weggejaag, waarskynlik doodgemaak. Moenie dink jy gaan vryspring nie." Want die voorstel was geweest, moet die Jode nie maar net vlug nie. Jy weet, hulle het nog kans. Vlug. En dis hoekom die datum later gesit is, om vir die Jode te sê, hoorie, voetjak, ons soek julle nie meer hier nie. En hulle het nou gebly. So, dis ook 'n vreemde ding. Ek dink ek sou gevlug het, ek weet van waar julle nie. Maar jy weet, so, hulle maak nou plannetjies. Nou is ons in vers 14. As jy nou swyg, met ander woorde, jy sê nie vir hom enigiets nie, en daar kom van 'n ander kant af uitkoms vir die Jode, met ander woorde, hulle kom weg, dan sal jy en jou familie omkom. Met ander woorde, as ons hier gaan bly om jou op te pas en daai dag breek aan, gaan die koning ons beslis doodmaak. Daar's nie uitkoms daar nie. En nou sê Mordegai vir Ester: "Wie weet? Miskien is dit juis met die oog op 'n tyd soos hierdie dat jy koningin geword het. Wie weet? Miskien is dit juis bedoel dat dit so moet wees." En Ester het toe vir Mordegai laat weet: "Gaan maak al die Jode wat in Susan is, by mekaar en vas, ter wille van my. Julle moet 3 dae en dag en nag niks eet en drink nie. Ek en my kamerpersoneel sal ook vas, daarna sal ek na die koning toe gaan. Al is dit teen die wet, as ek moet omkom, moet ek maar omkom." Mordegai is toe weg en het alles gedoen wat Ester hom beveel het. Die vers is nou, ons hoofthema vers is daar: wat julle nie gehoor het in die storie nie, as ek het nêrens God se naam genoem nie. Dis, sover ek verstaan, die enigste boek in die Bybel wat God se naam glad nie genoem word nie. Daar word nêrens gepraat van God nie. Nêrens word daar gesê, God doen iets, God doen niks nie. Daar word nie gepraat, selfs hierdie is die naaste wat hulle sê, ons gaan vas en ons gaan bid. Maar daar word nie eers gesê, ons gaan met God praat, ons gaan vir God roep om ons te help nie. Dit word nie eers gesê nie. En ek en jy moet die vraag vra, hoekom is daar 'n boek in die Bybel wat God se naam nie genoem word nie? En dit, die feit, die afwesigheid van God se naam, moet my en jou aandag trek hierso. 10 hoofstukke in die Bybel wat God nie eers genoem word nie. Hoekom is dit so? En daar's 'n belangrike rede daarvoor. En dit is, ek moet die vraag vra in my eie lewe: wat as ek God nie sien nie? Dis die verhaal van Ester vir my en jou. Dis hoekom Ester in die Bybel is. Dat ek en jy daai vraag kan vra: wat as ek bid, maar ek sien nie die Here nie? Wat as ek die Here soek, maar ek sien hom nie? Is hy nog daar? Ek en jy moet leer, as te ware, om tussen die lyne te lees en God daar te vind in ons lewe. En dis wat Ester se storie is. Ek en jy is hier omdat God dit bepaal het. Ek en jy is gebore vir hierdie tyd. Ek en jy moet die Here in hierdie generasie dien. Dis nou my en jou beurt. Dis wat Ester vir ons wil leer. En dis wat ek en jy in ons agterkop moet leer. En terwyl ons dit doen, moet ek en jy vir onsself sê, en ek wil hê jy moet jou, dis die uitdaging vanoggend vir jou, om na jou eie lewe te kyk. En sê, maar ek sien nie die Here nie. Om tussen die lyne te kyk. Waar is die Here besig? Wat is die Here besig om te doen? Want hy is besig om te werk, al sien ek om jy. Dis waar ek vanoggend met jou wil praat. Oké, is jy reg? Het jy jou raamwerke oop? Hier gaan ons. 4 dinge wat ek en jy moet leer, 4 lesse wat ek en jy moet leer uit Ester se lewe. Nommer 1, God werk, al sien ek dit nie. Nou ken jy daai slotlied van, daai laaste lied voor die preek, dis presies waar ek gaan. Al sien ek nie die Here werk nie, hy is daar. Al beleef ek hom nie, hy is daar. Hy is besig om te werk. Nou Filippense 2 vers 12 tot 13 sê hierdie woorde. Hy sê: julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Met ander woorde, my lewe moet
in lyn wees met die skrif, in die goeie dae, maar ook in die slegte, daar gaan hy verder, want is God wat julle gewillig en bekwaam maak, om sy wil uit te voer. Nou, hier is 'n fyner nuance, met ander woorde, die Here is besig, soos jy daar sit, om in jou hart te werk, al kan jy nie noodwendig jou vinger daarop sit, dat het God is nie, is hy besig om in jou lewe te werk, in die klein, hy maak jou gewillig, dis hy wat jou vanoggend getrek het, jy dink jy het opgestaan vanoggend, en gesê, ek het die behoefte om kerk toe te gaan, maar dis die Here wat in jou hart gewerk het, om te sê, ek wil bietjie met jou praat, ek het 'n afspraak met jou, jy kan nie jou vinger op het sit, dat die Here jou vanoggend wakker gemaak het, Lizet, jy moet bietjie kerk toe kom hoor, jy kan nie jou vinger op het sit, nie, jy kom gereeld kerk hoor, maar dis die Here, dis hy wat jou gewillig, en jou bekwaam maak, om sy werk te doen. En daar moet ek en jy vashou. So, terug na die story van hoe vreemd dit is, dat God sy naam nie genoem word nie. En ons het nou eindelijk klaar die vraag geantwoord, waarom is dit so? Waarom is dit so, dat ek en jy nie altyd die Here sien werk in ons lewens nie? Ek dink een groot rede is, want ons kyk nie uit vir dit nie, maar ek dink net, ons moet ook die Here kan vertrou. Dat sê Here, al sien ek u nie werk nie, weet ek u is besig om in my lewe te werk. Dit is wat jy in jou verstand vir jouself moet sê. Ek weet, Here, u is besig om te werk. Ek weet nie waar jy vandag is nie, maar dit is 'n ingesteldheid wat jy vir jouself moet sê. Here, al sien ek u nie, u is besig om te werk. Dit gaan vir jou help. As jy daai verstandhouding het, gaan dit vir jou help wanneer dinge skeefloop, dat jy nie paniekerig raak nie. Dat jy nie elke keer voel jy is in die donker gelaat en sê, maar die Here het my nou gelos nie. Want die Here doen dit nie. Die Here los jou nie alleen nie. Hy is daar. Hy is daar. Wie kan amen sê daar? Ok. So jy moet op hom vertrou en is belangrik dat ek en jy dit moet weet. Die Here werk al kan jy dit nie sien nie. Nommer 2. Vier dinge wat ek en jy moet weet, vier lesse wat ons kan leer uit Ester se lewe is, nommer 1 was God werk al sien jy dit nie. Nommer 2, God het reeds in plek gesit wat jy vandag gaan nodig hê. Nou, ek en jy moet ons lewe instel om die Here se wil uit te voer, reg? Ek en jy moet ons lewe inrig om die Here se weergawe van ons lewe te leef. Ons het dit al baie keer vir mekaar gesê, die beste weergawe van jou lewe is die weergawe waar jy die wil van die Here soek. En ons word geleer in ons Vader om so te bid. Here, laat u wil geskied. Ons word geleer om so te bid, en as ek daai plan van die Here soek, dan is daar reeds goed, sekere goed is klaar in plek gesit, die Here het sekere goed klaar in plek gesit, daai pad is klaar gebaan vir my. Nou ok, net vir interessantheid, dat jy weet waar Susan is, as jy weet waar is Iran, en jy weet waar is Irak, dan daar na by die grens, iewers is Susan. Ek het net ingesit, dat jy net half verpreentjie, dat hierdie was regte echte mense, in 'n regte echte plek, is hier opgemaak nie. Dit lyk nou so. En as jy mooi kan kyk daar, dan sal jy sien, daar was Susa se fietsloods ook gewees, hulle kon hulle fietse mooi daar parkeer. Dalk het hulle nie fietse gehad nie, dalk was dit waar hulle kamele parkeer het. Smal parkering so was maar, nee, was hier rarig nie, hoor. Nou kyk julle allemaal na die prentjie. Ok, so dis waar hulle was. So, ek het julle reeds gesê, die Jode het achtergeblij, en ek het net vir myself, terwyl ek besig is met die studie gewonder, ook het hulle nie huis toe gegaan, he. Maar, hoe besef ek, weet julle wat, die totale ballingskap wat hulle in Persie weggevoer, was omtrent 70 of 80 jaar. En toe gaan kyk ek, wat het vandag 80 jaar terug gebeur? Omtrent in hierdie tyd. En toe gaan kyk ek, julle sal dit nie glo nie, Jan Smits is 80 jaar terug oorlede. Nou moet jy eers wonder, wie is Jan Smits? Jy moet bietjie geskiedenis lees, hoor. Jan Smits was in 1950 oorlede. Dis ook nie weer 100 jaar nie, nee. Dis soos, nou die dag, maar ons, so ek weet nie, miskien is dit lang, miskien is dit kort. Wat ek vir jou probeer sê is, wie van julle onthou vir Jan Smits? Wie van julle het gelewe in Jan Smits se tyd? Hier is 'n paar van julle wat nog gelewe het, wat nou nog lewe. Nou, hier is die ding. Ons is gebore na dit, en ons voel toch, weet, verbeel jouself, hulle sê, alright, hulle geef gratis visums vir allemaal wat terug gaan Europa toe. Wie gaan dadelijk terug gaan? Of wie van julle sê, nee man, ek like waar ek bly, ek gaan bly. Wie van julle gaan bly? Asseblief, ek wil kyk of ons die kerk gaan toemaak as dit gebeur. Ok, nee, is genoeg wat oorbly, Roeper, dankie, ons bly, nee, ons bly. So, dis die een vraag waarom ek geword, ook wat die mense die huis toe gaan, denk ek, maar ek weet jy of ek sy huis toe gaan, ek bly lekker hier, dit is my plek hier. En God het geweet, hierdie mense gaan nie huis toe gaan nie. En sien, een mens sou dink, maar hulle is mos die beloofde volk. Hulle moet teruggaan na hulle beloofde land toe. En hierdie mense, hulle
kry wat hulle toekom, want hulle werk teen God. En hier is 'n belangrike ondertoon in hierdie les, dat hierdie mense het nie huis toe gegaan nie, en God weet van hulle, en terwyl hulle in 'n ver land is, waar hulle dalk besluite geneem het, wat ek en jy op sal frons, het die Here goed in plek gesit om hulle te help in hulle dag van nood. Die Here het nie van hulle vergeet nie. En dis 'n wonderlike bemoediging vir my en jou, om te sê, weet jy, die Here weet van jou. Die Here weet van jou. Dit is wat Esther vir ons wil sê. Hy weet dit, en al het hulle agtergebly, al was daar hierdie koning Ahas vir ons, wat, weet, regtig ruggraatlose lummel is, en al was daar 'n man wat kwaadwillig was, al God het nog steeds voorsien. God werk in die agtergrond, en hier is die ding, God werk in die agtergrond in jou lewe. Jy dink hy doen nie, want jy sien hom nie, maar hy is daar. As jy sy kind is, is hy besig om in jou lewe, in en om jou te werk, en hy het goed klaar in plek gesit, en ek en jy moet hom vertrou. Kom ons kyk wat die Here in Esther se lewe gedoen. Hy smaak soos 'n skoonheidskompetisie. Wat kan die Here daarmee doen? Die Here het 'n plan daarmee, want hy weet Esther gaan inskryf. Sy word aangemoedig, jy is 'n mooi meisie. Gaan skryf in, en sy wen. Sy word koningin. Nou, Mordekai is bekommerd oor sy kleinig. So wat doen hy? Hy hang daar by die paleis rond en probeer uitvis, is Esther okay? En Esther uitkom, Esther, hoorie. En terwyl hy daar in die gange is, hoor hy die soldate praat, en sê, ons gaan vir Mordekai af. Nee, Mordekai nie, Ahas vir ons doodmaak. En hy, soos 'n klikkiebek, hardop soen toe en sê, koning Ahas vir ons, hulle gaan jou doodmaak vanaand. Alles binne God se voorsiening. Om guns te kry, sodat hy later die geskiedenis kan hoor. En God se naam word nêrens genoem nie, maar ek en jy sien God se hand werk. En dis die belangrike ding, dis 'n moeilike ding om te begryp, want ons wil 'n kragtadige werking van God se hand sien in ons lewe. Maar meeste van die keer is dit net nie hoe die Here werk nie. Meeste kere werk hy soos Esther se lewe in ons lewe, tussen die lyne. En wat ek moet doen is, ek moet hom vertrou. Romeine 8:28. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Die wat volgens sy besluit geroep is. Nou, die vraag wat ek en jy moet vra is, het jy die Here lief? Het ek die Here lief? Kom, ek vra vir jou, het jy die Here lief? Ja. Het jy rarig die Here lief? Ja. Oké, okay, dit het nie so geklink nie. Het jy rarig die Here lief? Ja. Ja, want dan sê Romeine 8, wat ek net terug gaan soen toe, alles werk ten goede mee. Die Here het klaar in plek gesit wat jy gaan nodig. Die Here is klaar, hy's klaar. Hoor jy, die Here is nie verras wat in jou lewe vandag aangaan nie. Jy kom by die huis en sê, "O, my geyser het gebars." Ken jy? En jy's verras. Ag nee, hier loop water oor ons. Die Here weet dit. Die Here weet, wees kalm. Wees rustig. Die Here weet dit. Die Here het reeds in plek gesit wat jy vandag gaan nodig het. Jy't te ver. Die Here, jy't te ver gekom saam met die Here dat hy jou nou in die steek gaan laat. Ek en jy moet net weet, as goed begin skeefloop in ons lewe, dan moet dit ons aandag gryp om te sê, die Here is besig om goed te doen, om uitkomste te gee. En Esther se verhaal is baie groter as Esther. Esther se verhaal is daar vir my en jou. Die Here laat hierdie goeters afspeel, sodat hy sy getrouheid kan wys, selfs wanneer jy dit nie kan sien nie. En dis die bemoediging wat ek en jy vandag moet vat. So, in jou lewe, wat sê Esther vandag vir my en jou? Wees op die uitkyk. Wees op die uitkyk vir die Here se voorsiening. Vertrou hom, rus in hom. OK? Dit bring ons by nommer 3. Nommer 3 is 'n antiklimaks van die vorige punt, of 'n antitesis. En dit is, ons het gesê, God werk, al sien ons dit nie. Nommer 2, God het reeds in plek gesit wat ons vandag nodig het, maar ek en jy moet altyd onthou, ons lewe nog steeds in 'n stikkende wêreld. En dis 'n belangrike ding om te besef, as ons dit besef, dat hierdie wêreld waarin ons lewe 'n stikkende plek is, dan is dit baie makliker om saam met die Here die pad te stap, want ek en jy gaan minder verras wees. Dit verstom my oor hoe verras kinders van die Here is wanneer dinge skeefloop, wanneer hulle ontdek die wêreld te stikken. Maar dit is nie veronderstel om met my te gebeur nie, ek is 'n Christen. Weet julle, meeste, as ek en jy die geskiedenis lees van die vroeë kerk, weet julle hoe wreed is hulle vervolg? Weet julle hoe wreed is hulle vervolg? Dankie oom Jan. Ek gaan oom Jan dankie. Ek gaan vir julle een illustrasie gee. Die verhaal word vertel
En ek dink is the Fox's book, the Fox's Book of Martyrs. So by the way, jy kan dit gratis aflaai op Kindle. Gratis, dan kan jy hom lees. Gaan oor 'n klomp martelaars in die geskiedenis. Die story word vertel, dis opgeskryf, van hierdie masjien waarin hulle seën uit mekaar uittrek, soos in skeer die liggaamsdele af, soos hulle uit mekaar uittrek. En hulle die pa daar, en hulle sê vir die pa, jy moet jou geloof afsweer, anders gaan ons hierdie kind so doodmaak. En dan terwyl die kind in pyn skree, pa moenie Jesus verloor nie, voordat hy doodgaan. Nou, manne, maas, verbeel jouself jy is in daai situasie. Ons moenie so verras wees, wanneer ons sien die wêreld is stikkend. Hierdie wêreld is werklik 'n stikkende plek. En ek en jy is nodig om hier te wees, want ons is die lig en ons is die sout. Ek en jy het nodig om vir die wêreld te wys wanneer goed skeefloop, hoe dit lyk. Ek kan nie elke keer my bearings verloor wanneer goed skeefloop nie. Dit moet juis wys dat Jesus in my is. Ek het nodig dat jy jou oë op die Here Jesus moet hou. Ek het dit nodig. En daarom moet ek en jy verwagting bestuur doen. Hoorie, kry jou reg dat goed waarskynlik iewers gaan skeefloop. OK? Neem nou 'n besluit dat jy die Here gaan uitleef van daai situasie. Ons almal van ons het 'n koning Ahas vir ons in ons lewe. Ons almal het 'n Aman in ons lewe. Almal van ons kom op plekke waar goed nie is soos wat ons dit wil hê nie. Ons almal het te doen met 'n leerstelling. Ons het almal, dis nie net jy nie. Die ding is net, hier's die groot uitdaging. Ek beleef my teleurstelling en seer groter as wat jy joune beleef. Weet jy hoe weet ek dit? Want ek beleef myne, maar kan nie joune beleef nie. Net so beleef jy joune weer groter. En ons moet daai begrip hê. Ons moet verstaan dat hierdie wêreld is 'n stikkende plek en tot Jesus ons nie kom haal of ons hier eemal toe gaan nie, is dit waar ons is. Psalm 37 vers 1 tot 3. Moet jou nie ontstel nie. Sê net gou ontstel. Moet jou nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gehou en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is, woon en werk rustig groot. Moenie jou laat afsit in hierdie lewe wanneer goed skeefloop nie. Moenie jou so ontstel oor goed wat skeef. Moenie jou so ontstel oor die politiek nie. Moenie jou so ontstel oor die rentekoerse nie. Moenie jou so ontstel oor die petrolprys nie, die oliepryse nie. Moenie jou so ontstel oor die JSE nie. Alles gaan verbygaan en ons gaan na die Here toe gaan. As ek en jy ons so ontstel soos die wêreld, wat lyk ek en jy anders as die wêreld? Wat beteken Jesus vir my en jou as ek presies soos die wêreld lyk wanneer daar krisisse kom? Ons moet anders lyk. Ons moet ons oë op die Here Jesus hou. Want hy is ons verlosser. Hy is die een wat dit vir ons die moeite werd maak. Hebreërs 12 vers 3. Ons het laasweek ook na Hebreërs 12 gekyk wat sê, hou hom, dis Jesus voor oë, wat so vyhandige optrede van die sondaars, ons moet dit ook te wag te wees, van die sondaars teen hom verdraai, dan sal julle nie, wat word nie? Julle sal nie geestelik moeg raak nie. En dit sien ek. Ek sien, baie Christene is geestelik moeg. Weet julle hoekom? Want hulle doen presies wat die wêreld doen. Hulle hou hulle oë op die wêreld. Hulle kyk na die wêreld. Ag nee, ons land val uit mekaar en die politiek is so verskriklik. Ek weet nie, die MK en die ANC gaan saam en nou is dit alles net. Hey, Christene praat nie so nie. Christene lyk anders. Ons bring hoop. Ons kan nie saam met die braaivleisvuur praat en sê everything is down the drain nie. Nee, hier is ons kans om te shine. Amen. Oké, okay, so ons gaan nie uitsak nie, ons gaan nie geestelik moeg raak nie. As jy geestelik moeg raak, as jy agterkom dat dit is die taal wat jy die hele tyd praat, daai negatiewe taal, alles is besig, dan moet jy weet jou oë is nie op Jesus nie. Het probleem is ek en jy kom dit nie agter nie, ons iemand hê om dit te sê. So as jy 'n kind van die Here sien wat so maak, sê vir hom, hey, hou jou oë op Jesus, né? Nee? Hou jou dop. Okay. So hou jou oë op Jesus, ons sê daai, nie op die wêreld nie. Kom ons gaan aan, laaste een, Kenneth, jy kan vorentoe kom. Vier dinge wat ek moet weet, ons gesê, hier is die vier dinge, ek het nie weer opsomming nie. Iemand moet braaf genoeg wees om op te staan. Iemand moet braaf genoeg wees om op te staan. Iemand moet 'n stem wees in die donker. So, Esther 4 vers 14, lees ons. Mordekai praat met Esther, as jy nou swyg, en daar kom van 'n ander kant af uitkoms en redding vir die Jode, sal jy en jou familie omkom. Wie weet, miskien is dit juis met die oog op hierdie, dat jy koningin geword het. Nou, kyk, okay. 'N vierde les wat ons hier moet uithaal, Esther het 'n oomblik van waarheid. Esther het 'n oomblik van waarheid, waar sy 'n besluit moet neem, gaan sy stil bly, en net kyk of die storm verby gaan, of gaan sy praat. En die risiko is, dat het al baie kan kos, sy kan haar lewe verloor. En die realiteit is, daar's net een persoon wat dit kan doen.
En daardie persoon in my en jou omgewing is wie? Is ek. Is ek. So elkeen van ons kry ook so 'n dag, 'n oomblik van waarheid. Dis nie elke dag nie, maar daar kom baie sulke dae waar daar oomblikke van waarheid is. En in Efesiërs 6 vers 13 praat spesifiek van sulke dae. En praat spesifiek, hy sê van 'n dag van onheil. Hoor jy die vers? Paulus skryf en sê, trek daarom die volle wapenrusting aan wat God vir julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. Hoe lyk so 'n dag? Ons almal kry sulke dae. 'N dag wat jy weet, daar's aanslag op jou lewe, daar's aanslag op die bose, die versoeking is net soveel meer, en jy sukkel om, en jy weet, nou moet jy hakke inskop en vasstaan, en hy sê, sodat nadat jy die stryd tot die einde toe gevoer het, jy nog op jou pos kan bly staan. En dit beteken, dat wanneer die dag van onheil aanbreek, en jy kry nie een so'n dag in jou lewe nie, daar kom gedurig sulke dae van onheil, wat alles bly skeefloop, en wat jou gemoed af is, en wat jy hakke moet inkap en sê, Dis hiervoor. Dis hiervoor wat ek hier is. Dis in hierdie moeilike omstandighede wat ek juist my getuienis moet uitleef, wat ek juist my wêreld moet wys. Dis hoe dit lyk as Jesus in jou is. Nou kan nie soos die wêreld maak gaan lê, soos 'n siek hond wat besig is om dood te gaan nie. Nee. Al val my goed uit mekaar uit, kan ek bly staan en behoort ek te bly staan, want dis wat die Here wil hê, dis my getuienis. Dit is hoe ek die lig is. Enigiemand kan die lig wees wanneer alles goed gaan. Enigiemand kan die lig wees wanneer alles net reg loop. Enigiemand kan die sout dan wees. Maar lig kry sy volle waarde wanneer dit donker is. Sout kry sy volle waarde wanneer daar nog nie sout is nie. En die sout word nie vernietig nie, maar dit verander heeltemal van vorm wanneer jy dit begin gebruik. En hier is die punt. Ek dink vir te lank was daar 'n Christendom aan die mense verkoop wat sê, hey, kom na Jesus toe en alles gaan uitwerk. Hey, kom jy net by Jesus uit en dan is jou lewe reg. En daar steek 'n waarheid daarin, want ek moet vir julle sê, vandat ek Jesus leer ken het ek ophou stupid foute maak, of minder stupid foute begin maak, wat my regtig kos. En ek het my lewe op 'n pad gekry, dat ek minder skade doen aan die mense om my. Maar dit is my nie gevry waarvan enige iets nie. My nie gevry waarvan enige iets wat in die wêreld gebeur nie. Maar dis juist die ding wat hier moet gebeur, wanneer daai dag van wanneer die donker kom, moet iemand staan. Iemand moet staan, en daai iemand is ek en jy. En hiermee wil ek afsluit. Ek wil 'n beroep doen op jou siel as ek vanoggend kan. Dat ek en jy nie 'n wishy-washy sagry my bootjie Christendom moet begeer. Maar dat ek en jy soos Ester sê, Here, U het deur U almagtigheid en die soewereiniteit bepaal dat ek moet in hierdie tyd lewe. En iemand moet opstaan. Iemand moet met die koning gaan praat, al kos dit my lewe. Iemand moet 'n stem wees in hierdie lewe. Iemand moet 'n stem wees in hierdie wêreld. Al kan ek dit nie sien nie, al kan ek nie die Here se werking direk om my sien nie, is dit 'n saak van God se woord het dit gesê en dis genoeg vir my. En vriende, dalk het jy nodig om op te staan in jou lewe. Dalk is dit waar jy is, jy bid dat iemand anders sal opstaan sodat jy dit nie hoef te doen nie, maar dit is nou jy. Dis nou jy. Jy moet opstaan ter wille van jou kinders. Jy moet opstaan ter wille van jou huwelik. Jy moet opstaan ter wille van jou skool, jou gemeenskap, jou kerk. Dis my en jou werk. Dis nie, moenie na die ou langs gaan kyk. Dis jou werk. Dis my werk. Amen. Ons bid saam. Vader, ons kyk na Ester en wanneer ons die verhaal lees, dan verstaan ons nie hoekom die naam nie eers genoem word nie. En Here, dan besef ons, dis juis doelbewus gedoen, dat ons weet, Here, al sien ek U nie werk nie, weet ek dit is so. U werk en U verander, en U roep ons tot op hierdie dag om te sê, nou moet ons staan, nou moet ons gaan praat, nou moet ons nie terughou nie, ons kan nie wegkruip nie. Dis ons tyd, Here, om vreesloos op te staan, want die Here Jesus het dit reeds vir ons gedoen. Dankie vir die oggend, Here. Dankie vir die oggend. Ek weet nie waar jy is nie, maar dalk moet jy iewers staan in jou lewe. En net op reaksie wat jy nou staan om te sê, Here, ek gaan opstaan. Ek gaan begin opstaan vir my kinders. Ek gaan begin opstaan vir my huwelik. Ek gaan begin opstaan by my skool, by my werk, in my gemeenskap.
As dit 'n besluit is wat jy voel die Here lê op jou hart om vanoggend te doen, en jy weet die Heilige Gees lê dit op jou hart, dan wil ek hê jy moet nou opstaan waar jy is, want ek wil spesifiek vir jou bid. Ek wil spesifiek vanoggend vir jou bid dat die Here vir jou daai waagmoed sal gee soos Ester, dat jy sal weet jy is waar jy nou moet wees vir waar die Here jou wil gebruik. Vader, jy sien hierdie manne en vroue wat staan en Here, daar's 'n dag van onheil vir almal van ons. Vir almal van ons, maar Here, ons is nie bang vir daai dag van onheil nie, wat ons het. In Christus het ons die krag, ons het die wapenrusting en ons is nie bang nie. Kom seën vir ons, Here. Ons wil opstaan vir U. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê: Amen.